dat uw woorden is gees en uw woord is lewe. En dank je Vader dat die woord wat vanochtend uitgaan, ons nie net was nie, ons nie net oprig nie, ons nie net geloof bekrachtig nie, maar het bring lewe. Ons is opgewonde om te weet, Abba Vader is met ons. Halleluja. Ek seën vanochtend sy woord, bonatuurlik, in Jesus naam. Amen. Kom ons begin. Kijk gou wat sê Kolossense 1. Ek wil vanoggend bedien oor hoe om Christus te beleef en te ervaar. Wie en wat is Christus? Kom ons beginne. Kijk wat sê Kolossense 1. En dan gaan eerst een lekker fondatie lê en dan gaan ons lekker bedien en die woord van God is levend en die woord van God is gees en die woord van God is kracht en ek is so opgewonde vir dit en mag God jou stig vanoggend. Ek dink allemaal van ons het al reeds iets ontvang en mag ons nou die cherry op die koek kry. Halleluja. Kyk wat sê Kolossense 1 vers 24. Kom ons lê eers 'n lekker fondasie. Ek bedien die ou vertaling Bybel uit, want ek het 'n passie vir waarheid. Die nuwer vertalings het hulle baie goed verander, om die oor van die mens te streel, en ons wil graag bedien waar Heilige Gees die bedienaar is. So hy is so welkom, en hy is die bedienaar vanoggend. So kyk gou wat sê Kolossense 1 vers 24. Ou Paulus sê, nou verbly ek my in my leiding vir julle, en vul in my vlees aan die oorblijsels van die verdrukkinge van Christus, vir sy lichaam, wat die gemeente is. Met andere woorde, Christus is die hoof, Christus is die kop, en die lichaam is ons. Ons is die lichaam. Ons is gesamentlik 'n lichaam, maar soos wat ek hier alleen staan in my eie persoonlike verhouding, is hy ook die hoof en ek die lichaam. Dis hoe God werk, en dis wat so fantastisch is. En sê gou vir my, kan die lichaam iets doen sonder die hoof? Sê gou vir my, het jy reeds die denke van Christus? Sê gou vir my, as jy die denke van Christus het, waar dink Christus? Dink hy iewers een kant, of dink hy waar jy dink? Kan ek het nou omdraai? As jy dink, wie dink? Sê bykie, wow. So met ander woorde, as jy weer by Pick n Pay kom, en jy staan by die kassiere, en jy is bezig om te betaal, en daar kom skielik 'n gedagte by jou op, om vir die dame te sê, maar jy het 'n hoofpyn, kom ek bid vir jou, raai wat, dis nie jy wat dink nie, dis Christus wat dink. Wees gehoorsaam en doen dit. Kos waai so 'n bietjie vir hom. Kyk nou wat sê vers 25. Ou Paulus sê, waarvan ek 'n dienaar geword het, volgens die bediening van God, wat aan my gegee is, in julle belang, om die woord van God te vervul. Ek soek jou aandag. Jesus sê vir die disippels, ek het gekom, om die werk van my Vader te kom vervul, in vervulling te bring. Nou hoor ons Paulus sê, ek is 'n bedienaar van hierdie woord, so dat die woord in vervulling gebring moet word, en ek doen dit in julle belang. So wie is die vervulling van die woord? Het jy geweet hier waar jy sit? Waar God, waar die skepping, waar die engele, waar allemaal vir wie? Om wat te doen? Om 'n vervulling in vervulling te bring, wat 2000 jaar reeds terug in vervulling gebring is. En al hoe ek en jy dit kan doen, is nie deur my werke nie, is nie deur, ek moet nou bietjie minder dit en minder dat nie, al hoe ek en jy dit kan doen is, deur my denke te vernuwe, dit beteken om te beginne dink, soos wat die Christus in my reeds dink. Dis al. Want dit wat die mens bedink, dit is hy. Sê maklik. En ek beloof jou, as jy vanoggend hier sit, en jy is 'n besoeker in ons bediening, en jy sê vir my, Rudy, maar ek sit met dit, en ek sukkel met dit, en ek sukkel met dit, gee ek jou 'n briefie, met 'n polisie chap, as chap, chap of chap, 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 as jy in die bediening kom sit, en die woord gaan uit, en die woord begin jou denken vernuwe, en jy begin het dink soos Christus, dan gaan jou moeilikheid jou los, en nie jy die moeilikheid hee. Dan gaan nikotine jou los, en nie jy van nikotine. Ek meen, my vrou het tot haar, nie, excuus, my vrou se nonsens het haar gelos. Kos waai so 'n bietjie vir die Here. Kos waai so 'n bietjie vir die Here. Ek weet nie, ek kan nie in die gang kom nie. Dit voel of ek op die vloer kan lê net in sy teenwoordigheid. Sê ek is die vervulling van die woord. Wat 2000 jaar gelede
reeds in vervulling gebring is. Ek moet dit net leef. Dit is die lekkerste plek en die fantastische plek. En ek moet vir iemand vanoggend sê, my vriend, waag dit. Ek nooi jou uit, waag dit om jou alles vir God te gee en God te vertrou. Want ek het ontdek, die God wat ek aanbid, trek jou ore toe as jy godsdienstig is. Die God wat ek aanbid is nie 'n kloosterkoek nie. Hy geniet saam met my die lewe. Soos wat die meeste manne nie kan wag vir Vrydag aand vir die barrel in die boom nie. So kan Rudy nie wag vir Sondagoggend vir Leeds Lots nie, want al verskil tussen die barrel en Leeds Lots is dit. Dit kos hulle geld en hulle het hoofpyn en ek geniet God se vryheid. En ek is gelukkig. En ek het blydskap. Tot Christus Milo. Gee die Here nog 'n lofoffer. Het ek almal se aandag. Ek is nie altyd so nie. Net Sondag. Nou. Wie het nou so lelik gelag in die kerk? Nou, kyk gou nou wat sê Kolossense 1 vers 26. Hier kom het. Vers 26 sê, naamlik, luister gou, vers 25 sê, ons is hier om die woord in vervulling te bring. Nou vertel vers 26 vir ons waaroor het gaan. Dit is 'n openbaring, dit is 'n geheim. Naamlik, die verborgenheid wat van die eeuwe en geslagte af verborgen was, maar wat nou geopenbaar is aan sy heiliges, aan wie God wil bekend maak, wat die rykdom van die heerlikheid, van hierdie verborgenheid, onder die heidene is. Dit is Christus onder julle, en al die ander vertalings sê, dit is Christus in julle, die hoop van hierdie heerlikheid. En as jy is soos ek is altyd hastig, ek is honger, daar is meer, het ek in die week vir die Here gesê, ek wil nie meer bly by die hoop van die heerlikheid nie, ek wil die heerlikheid sien manifesteer, ek wil hierdie Christus in my ervaar, ek wil die Christus in my voel, en vanoggend gaan ek vir jou wys, hoe gebeur dit, hoe word dit gedoen, en jou lewe gaan verander, halleluja, daarom sê gou vir jou langs jou, blaai Efesiërs 4 toe. Dit beteken, jy moet ook blaai. Jy sê, jy weet, gaan vandag met my aan nie. My vrou, wat het jy my tee gegooi vanoggend? Sê my later vertel. Kyk hoe wat sê Efesiërs 4, en kom ons lees daar sommer van vers 7. Met ander woorde, daar is 'n verborgenheid. En die verborgenheid is Christus, die hoop van die heerlikheid, wat die aarde moet vul in ons. Sê, dis in my. Dis nie ver nie. En kan ek gou radikaal wees, ek soek jou aandag. As jy vanoggend hier sit, en jy het gesê ja, jy het hom aangeneem, dan is daar die volle kapasiteit, reeds waar. Dis nie ver nie, my vriend. En dit maak my so opgewonde. As ek my eie lewe vat, as ek vat waar Rudy vandaan kom, een oud enker my vertel, het my gesê, daar is drie dinge wat gevaarlik is. Dis een student, dis een epi, en dis een polisman. Ek was al drie. En ek kan vanoggend vir jou sê, hierdie God is fantasties. Hierdie God is 'n werklikheid. Hierdie God is waarachtig. En ek kan vanoggend vir jou sê, hierdie Christus in my gaan so manifesteer, dat ek naand gaan vergeet, wie is Rudy? En kyk hoe wat sê Efesiërs 4 vers 7. Vers 7 sê, maar aan elkeen van ons is die genade gegee volgens die mate van die gawe van Christus. Daarom sê hy, toe hy opgevaar het in die hoogte, het hy die gevangenes gevang geneem en gawes aan die mense gegee. Maar dit, hy het opgevaar, wat beteken dit anders as dat hy het eerst neergedaal in die onderste dele van die aarde? Hy wat neergedaal het, is dieselfde as hy wat opgevaar het, bokant al die hemele, so dat hy alles tot volheid kan bring. Sê 'n bietjie alles. Hey, Godse begeerte is alles moet tot volheid gebring word. Weet julle wat beteken dit? 1 Korintiërs 15:28 sê, dat Jesus Christus gaan die koninkryk weer teruggee aan God die Vader, so dat God die Vader weer alles in almal kan wees. Dit beteken lewe vir ewig. Dit beteken onverganklikheid. Dit beteken Romeine 8 vers 19, selfs die skepping wag vir die openbaarmaking van dit, om ook die skepping vry te maak. Behalwe, kan ek radikaal wees, behalwe as jy wil hemel toe gaan. Sorry my vriend, in die bediening is ek lief vir waarheid. En ek beloof myself, ek sal nooit hierdie goed sê nie, en dan sê ek die goed. Want as jy wil hemel toe gaan, dan moet jy doodgaan. En as jy wil doodgaan, is dit die teenoorgestelde, dan diskwalifiseer dit die woord, en die woord van God, kan in jou en in my nie in vervulling kom. Want Jesus het gekom om vir ons lewe te bring, en lewe in oorvloed. Amen.
En kyk nou, wat is die gawes? Vers 11. Hy het gegee, sommige as apostels, ander as profete, ander as evangeliste, ander as herders en leraars. Hoekom? Om die heiliges toe te rus vir die dienswerk, luister mooi, tot opbouwing van die lichaam van Christus, tot ons allemaal kom, tot die eenheid van die geloof en van die kennis van die Seun van God, tot een volwassen man, tot die mate van die volle grote Christus. Hey, een leierse verantwoordelijkheid is nie om jou in die hemel te krijgen. Nie. Een leierse verantwoordelijkheid is om jou volmaak in Christus te krijgen, dat die hoop van hierdie heerlijkheid sal manifesteer. En nou sê hierdie vers 13, luister gou mooi, vers 13 sê, totdat ons allemaal kom tot eenheid van die geloof. Die woordje geloof beteken nie dit wat die verskillende denominaties glo nie. Die woordje geloof is een persoon. Ek gaan nou vir jou bewys, Christus in jou. En allemaal moet kom tot eenheid van hierdie persoon, van hierdie geloof. Christus in ons, die hoop van die heerlijkheid, wat God nie kan lieg nie, maar die aarde moet val. Halleluja. Vat so aan jou, sê dit reeds in my. Is dit fantastisch, die mense? Dis wat God van jou dink. En kan ek gou ietsie sê, God het nie blue eyes nie. God dink van allemaal vanoggend dieselfde. Is dit fantastisch, die? En vanoggend wil ek bedien oor hierdie Christus in my. Wat ek wil ervaar, wat ek wil voel, wat ek wil hê, moet kragdadig word. Dink het 'n bietjie as jy in 'n situasie instap, as jy in omstandighede instap, en dis nie meer Rudy wat moet reageer nie, dis Christus in Rudy wat reageer. Wie wil hy leef? Almal van ons. En nou moet ek 'n agtergrond vir jou skep, want wat beteken die woordjie Christus? Christus beteken gesalfde. Anointed one. Kom ek verduidelik, in die Ou Testament, het hulle iemand gesalf met olie. Die olie was een type van die Heilige Gees, vir een opdracht, vir een doel. En tot vandag toe, gebruik ons het baie keer, maar kan ek radikaal wees, gister toe spreek God my aan, oor dit. En ek gaan vir jou wys hoekom. En nou gaan ek een fondatie leef vir dit, is het reg so? Psalm 133, kom ons begin. Kom ek wys gou vir jou. Psalm 133, kom ek wys gou vir jou. Psalm 133, kom ons begin een preek. Psalm 133 is een profetiese woord oor die kruisiging, oor Jesus Christus en oor my en jou. Halleluja. En kom ek wys gou vir jou dit. En dit is so fantasties. Psalm 133, een bedevaartslied van David. Kyk hoe goed en hoe lieflik is dit dat broers ook saam woon en saam wandel. Dit is soos die kosbare olie op die hoof wat afloop op die baard. Die baard van Aaron, wat afloop op die soem van sy klere. Dit is soos die dou van Hermon, wat neerdal op die berge van Sion, want daar gebied die Heer die Seun, die lewe, tot in ewigheid. Sê gou vir my, wie was die eerste hoëpriester? Aaron. Wie is my en jou hoëpriester? Jesus Christus. Sê Christus. Aaron was gesalf vir 'n hoëpriesterambt, en die olie het afgeloop tot op sy soem, tot op sy kleed. Sê vir my, wie is die hoof van die liggaam? Christus. Wie is my en jou hoëpriester? Christus. Wie is die liggaam? Wie is die soem? Wie is die kleed? Ons. Aaron was gesalf met olie. Dit was 'n skaduwee, 'n type, 'n profetiese woord vir iets wat gaan gebeur. En dan sê hierdie woord, hoe lieflik is dit as broeders saam woon, onthou dit in gedachte. En kyk gou wat sê vers 3, dit is soos die dou van Hermon, wat neerdal op die berge van Sion, want daar gebied die Here die Seun, luister mooi, die lewe tot in ewigheid. En nou gaan ek hom vir jou oopmaak. Nou gaan ek hom vir jou oopmaak. Halleluja. Nou gaan ek hom vir jou oopmaak. Wie is ons hoëpriester? Jesus die Christus. So met ander woorde, as Christus gesalf is deur olie, Nuwe Testament, Heilige Gees krag, en hierdie selfde Heilige Gees salwingsolie loop af van die hoëpriester tot op die soem van hierdie hoëpriester Christus Jesus wat die hoof is, en ek en jy is die liggaam, is ek en jy nie miskien dalk ook dan reeds deur God gesalf nie. Want ons wil uitkom by die Christus. Kyk nou wat sê Handelinge 10:38. Dis 'n fondasie wat ek eers lê. Kyk wat sê Handelinge 10:38.
Kyk wat sê Handelinge 10:38. Vers 38 sê, met betrekking tot Jesus van Nazareth, hoe God hom gesalf het met die Heilige Gees en met krag, hy het die land deurgegaan, goed gedoen en allemaal genees, wat onder die mag van die duivel was, omdat God met hom was. Sê vir my, is Jesus Christus ons hoofpriester gesalf? Met wat is hy gesalf? Met die Heilige Gees. Sê, en hy is die hoof, hy is my hoofpriester. Kyk gou wat sê 2 Korintiërs 1 nou. Ek moet het vir jou wys, 2 Korintiërs 1. Ek moet gou vir jou wys, dis 'n fondasie. Kyk nou wat sê 2 Korintiërs 1 vers 20. 2 Korintiërs 1 vers 20. 2 Korintiërs 1 vers 20. In ons bediening leer jy die woord ken, want ons preek skrif. So ruk terug het 'n klompie pastore en ek sê te liefde van my DVD's gekry om bietjie ondersoek in te stel, toe is hulle probleem wat hulle met my het is ek preek te veel skrif. Kan jy het glo? Kyk gou nou wat sê 2 Korintiërs 1 vers 20, want hoeveel beloftes van God daar ook mag wees, in hom is hulle ja en in hom, amen, tot heerlikheid van God deur ons. Luister mooi, maar hy wat ons saam met julle bevestig in Christus en ons gesalf het, is God. Wat ons ook verseël het en die Gees as onderpand in ons harte gegeet. Ek soek jou aandag. Sê vir my, wie het jou gesalf? Kan ek radikaal wees? Ek het in my lewe gehardloop na konferensies toe. Na al die kragtige godsmanne, as hy godsmanne my maar net kan salf. Nou sê God vanoggend vir my seun, eindelijk het ek jou persoonlik gesalf. Onthou julle die boodskap gedoop met die Heilige Gees? Wie wat is so fantasties? Is Christus die hoof? Is jy die lichaam? Is hy gesalf deur God? Deur wie is jy gesalf? Deur God self. Jy is verseël met die Heilige Gees. En nou onthou julle Psalm 133 gesê, hoe lieflik is dit as broeders saam wandel. Kyk wat sê Romeine 8. Kyk wat sê Romeine 8 vers 29. Kyk wat sê Romeine 8 vers 29. Vanoggend gee ek vir jou inligting deur. Ek gaan 'n reeks maak. Kyk sê Romeine 8 29. Hoe lieflik is dit as broeders saam wandel. Wie is die broeders? Kos van tyd. Kyk wat sê Romeine 8 29. Vers 29 sê, want die wat hy van tevore geken het, dit het hy ook van tevore verordineer. Wat beteken verordineer? Verordineer beteken, hy het jou reeds met wetlike gesag beklee. Dit beteken lig van die wêreldbediening, soos wat jy hier sit. Alles wat God die Vader vir Jesus Christus as hoë priester, as seun gedoen het, dit alles wat jy kan aandink, wat vir Jesus Christus as hoë priester gedoen is, het hy vir jou gedoen. Daarom het hy jou verordineer. Hy het jou reeds met 'n wetlike gesag beklee. Wil jy weet hoekom? Want die wat hy van tevore geken het, dit hy ook van tevore verordeneer, luister mooi, om nog gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun, luister mooi, sodat hy die eerstgeborene kan wees, onder baie broeders. Halleluja. Het jy gehoor wat ek gesê het? Ek het profeties gespraat. Psalm 133 het gesê, hoe lieflik is het as broeders saamwoon. Hierdie woord sê, ek en jy moet gelykvormig word, want hy is die eerstgeborene onder baie broeders. Met ander woorde, as Christus by Pick n Pay instap, of as Rudy of Pieter by Pick n Pay instap, is daar 'n verskil? Of is het Christus wat instap? En hier is die probleem. Dis nog al die pad vir ons net hoor sê, die openbaring, Christus in my, het nog nie gemanifesteer, dat as Rudy by Pick n Pay instap, dit nie meer Rudy is nie, maar waaragtig, die Christus. En nou moet ek het vir jou oopmaak. En dit is so fantasties. Sê Christus in my. Sê die hoop van die heerlikheid. Sê dit moet 'n ervaring. Dit moet gemanifesteer word. Dit moet 'n werklikheid word. En nou gaan ons uitvind. Kan ons uitvind. Halleluja. Kom ons begin. Galasiërs 1. Wie sal daarvan hou as Jesus Christus jou opdaag en hy sê ek gaan jou salf? Sê jy daarvan nou? Kan ek radikaal wees?
Jesus Christus kan je opdag en hij kan voor jou zeggen: jij kan mij zelf, want het is jezelf. Sê bietjie identiteit. Ek moet vir iemand vanoggend sê, jy sê waarom nie. Ek moet vir iemand vanoggend sê, jy het nie meer 'n verlede nie. Ek moet vir iemand vanoggend sê, omdat jy glo, is jy 'n nuwe skepsel. Al die ou dinge het voorbij gegaan. Ek moet vanoggend vir iemand sê, hier waar jy nou sit, het alles in jou leven niet geword. Glo jy dit? Derek, as jy by die Recon Engineering is, en ek kyk na jou, kry die mindset, hulle kyk na Christus. My vrou het altijd gesê, ek is een wind. Ek kan die help, ek het identiteit. As ek in Kuromanse straat loop, wie loop daar? Omdat ek georden is dier een kerkraad, of omdat ek gesalf is dier een lewende God? Met ander woorde, jy het vanoggend die vermoë om jou hand op jou checkboek te plaas, jy het vanoggend die vermoë om jou hand op jou siek kind te plaas, jy het vanoggend die vermoë om na jou huweliksmaat te wys en te sê, jy sal verander, dit sal regkom, lewe in oorvloed, want ek is gesalf, ek is verordineer, ek het wetlike gesag. Kyk hoe wandel Rudy, saam met Jesus Christus, hy die hoof, ek die lichaam, en hierdie salvingsolie drip af, kan jy sien hoe blink ek van die olie? Sê gesindheid. Sê saam met my, jeehoe! Nou, kom ons begin. Ek wat sê Galasiërs 1 vers 15. Kom ons van tyd. Galasiërs 1 vers 15 sê Paulus iets kosbaars. Paulus sê in Galasiërs 1 vers 15 sê Paulus, maar toe het God behaag het, wat my afgesonder het van die skoon van my moeder af, en deur sy genade geroep het, om sy seun in my te openbaar, zodat ik hom onder die heidene zou verkondig, het ik dadelijk nie vlees en bloed geraadpleeg nie. Oh, God wil vanoggend sy seun Christus in jou openbaar. Want die verborgenheid was vir eeuwe en geslagte verborge, die hoop van die heerlikheid wat Kuruman moet val, en dit is Christus, sy seun, nie net in jou geopenbaar nie, maar in en deur jou gemanifesteer. En ons moet uitvind. Ons moet uitvind hoe. Kijk wat sy Galasiërs 2 vers 20. Vers 20 sê Paulus, ek is met Christus gekruisig, en ek leef nie meer nie. Maar Christus leef in my. En wat ek nou in die vlees leef, leef ek deur die geloof in die Seun van God, wat my lief gehad het, en homself vir my oorgegee het. En hier is die probleem. Ons het al die jare geglo, wat ek nou leef, leef ek deur die geloof in die Seun, en ons het al die jare geglo, dis deur my geloof, wat ek leef in die Seun, en dis eintlik verkeerd. Daai geloof beteken eintlik, as jy dit verstaan, hierdie openbaring beteken dit eintlik, Christus in my beteken, ek is saam met hom gekruisig, en Rudy leef nie meer nie, maar Rudy leef eintlik nou, in die geloof van hierdie Christus, en in die geloof van hierdie Christus. Daarom is Rudy gekruisig, daarom leef Rudy nie meer nie, want hierdie geloof van hierdie Christus, van hierdie Seun van God in Rudy, in hierdie geloof, en deur die geloof van Christus, leef Rudy. Dis hoekom Efesiërs 4 vers 13 sê, totdat ons allemaal kom tot eenheid van die geloof, en die geloof is een persoon, Christus in jou. Sê, weer eens het God het vir jou makkelijk gemaakt. Dis nie jou vermoë nie, dis nie jou performance nie, want dan is het nog steeds werke, dan staan jy nog steeds onder die wet. Dis alles Godse vermoë, God het jou gesalf, God het sy Seun Christus in jou geopenbaar, want Godse grootse begeerte is jy. God wil by jou woon vir ewig en ewig, en God het jou gesalf, en al wat God sê is, kry jou makkelijk, mindset recht, kry jou denken recht, want hoe wonderlik en hoe lieflik is dit nou, as broeders, Rudy en Christus, saam woon en saam wandel sy geloof. Woe!
Met ander woorde, as ek by die siek persoon staan, is dit nie meer hoe hard Rudy bid nie, dis nie meer hoe lang Rudy bid nie, dis die openbaring, die vernieuwing van Rudy se denke, Rudy gesalf deur God, Christus Rudy se hoëpriester die hoof, Rudy die hand, die voet, en toe Rudy se hand op hy oom gister lê, toe is dit nie meer Rudy se geloof nie, toe bid Rudy vir hy oom, en hy word genees met die geloof van Christus in Christus, want hoe lieflik is dit, as broeders saam wandel en saam woon. Sê bietjie saam met my, Yee-hoo! As ek jou irriteer, as ek het sê, kom sê het weer, Yee-hoo! Hey, is dit fantastisch nie? Is dit fantastisch nie? Is dit fantastisch nie? Nou, kyk wat is ons begeerte? Kyk wat is ons opdrag, Galasiërs 4, vers 19. Kyk wat sê Paulus nou, Galasiërs 4, vers 19. Paulus sê nou, Galasiërs 4, vers 19, sê Paulus, my kinders, vir wie ek weer een baarsnood is, totdat Christus nou in julle gestalte kry. Kom, wie wil hy moet gestalte kry? Wie wil hy moet nou meer en meer word? Wie wil hy hierdie geloof, moet so radikaal wees, jy het vergeet wie is Rudy, jy het vergeet wie is Rudy, it's all about him, nou moet ons uitvind hoe, en kyk wat is fantastisch, kyk wat sy Galasiërs 3:27, kyk wat sy Galasiërs 3:27 nou, Galasiërs 3:27 sê nou iets anders, want julle allemaal wat in Christus gedoop is, het julle met Christus beklee, kan ek gauw regstel aanbring in die kerk, Die meeste van ons is bekommerd oor die wapenrusting. Baie van ons preek en vertel vir jou elke oggend as jy opstaan moet jy eers jou wapenrusting aantrek. Hierdie woord sê Rudy is met Christus beklee. Dit beteken ek trek niks aan nie. En ek trek niks uit die, want ek is verskrik jammer om vir jou te sê, ek kan te help nie, God het my gesalf, en ek is nie net Christus in my nie, ek is nie net in die geloof van Christus nie, ek is met Christus beklee, dis hoekom, as ek in die dorp loop, dan sê die jongomas, en die toordokters, en die sataniste, ons weet nie, is dit nou Rudy, of het Christus, hy loop nogal so vinnig soos Rudy, maar ek weet nie, is het Rudy, of is het Christus? Sê gesalf, sê betlee, sê sy vermoe, sy geloof, ek in dit, sê ek kan nie helpie, God het my gesalf, glo jy dit? Ek moet jou vraag, glo jy dit? Toe jy sê ja, toe manifesteer hy geloof reeds in jou. En nou gaan ek bietjie verder gaan. Kyk nou wat sê Galasiërs 2 vers 20, en nou wil ek hom inkleer. Galasiërs 2 vers 20 wil ek inkleer. Vers 20 sê ek is met Christus gekruisig, en ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. Stop gou daar. Wat beteken dit as jy jou hart vir die Here gegee het? Wat beteken as jy bid, Jesus kom in my hart? Beteken dit iewers in jou hart, hang Jesus hier so in jou hart? Is daar iewers? Of beteken dit nie miskien, jy moet so een word, jy word sy persoonlikheid, jy word sy karakter, jy word sy optrede, jy word sy sit, jy word sy opstaan, dis wat eintlik beteken, en as ons die bediening besig met dit, wie sy lewe wat verander in die bediening? Halleluja! Wie sy lewe wat verander? Halleluja! Wat het verander? Al wat verander is, dit wat jy nou gaan hoor, het waar geword, Galasiërs 2 vers 20, het waar geword, ek is met Christus gekruisig, ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my, en wat ek nou in die vlees lewe, leef ek deur die geloof, in die Seun van God, wat my lief gehad het, en homself, van my oorgegee het, en ek wil gou iemand help, wat beteken dit, wat ek nog in die vlees lewe, leef ek deur hierdie geloof, dit beteken dit, dat as ek nog een fout maak, ek nie bewus is van die fout, ek op my knie neerval, Here, wees my arme sondaar, genadig nie, Here ek beloof ek sal nooit weer nie, sê dis nie wat dit beteken nie, dit beteken dat as Rudy een foutie gemaakt het onmiddellik
kom hier die Heilige Gees, salwing, hy herinner Rudy aan Rudy se gerechtigheid, en onmiddellik sê Rudy, prijs die Here, omdat ek glo, is ek gerechtvaardig, omdat ek glo, is ek in die geloof van Christus, ek is gesalf, ek is meer as 'n oorwinnaar, en onmiddellik kom ek hiermee achter, wat ek in die vlees gedoen het, en ek staan onder my salwing, my anointing, en Heilige Gees, herinner my aan my gerechtigheid. Dis wat het beteken. En het beteken, wanneer Derek een foutie gemaakt het, dan is ek nie daar om te sê, Derek het gedit nie. Ek is daar om vir Derek te bedek met my liefde. En ek is daar om Derek toe te maak met my liefde. En die liefde van Christus sal hom so oorweldig, dat die salwing waarmee God hom gesalf het, so sal deurkom, dat Derek sal sê, maar ek leef nie meer nie, maar Christus leef in en deur my. Die goeie nuus. Behalwe as jy onder die wet sit, en hulle vertel vir jou, hoe sleg jy is, en die bediening is allemaal goed, en die bediening is allemaal kostbaar, en die bediening is allemaal speciaal, wil jy weet hoekom, nie omdat ek getalle soek nie, omdat God jou gesalf het, omdat God jou lief het, want so lief het God die wereld gehad, dat God sy enige gebore seun, as 'n hoë priester, as 'n lam, as 'n offer gegee het, en toe jy die Heilige Gees ontvang, toe word jy gesalf, en as jy by 'n plek aanbid van waarheid, en jou denke word vernieuwe, dan sê hy, hoe wonderlik en hoe lieflik is het, as broeders, saam met die Christus, saam wandel en saam woon. Toe ek en Annetjie gister opdaag by die oom, toe daag Christus saam met ons op. Ek weet van julle, maar hier waar ek is, is ek enig hier by nie, is een salwing op my, is een heerlikheid op my, ek sien alles oop voor my. En kyk nou wat sê Galasiërs 2 vers 20. Vers 20 sê, ek is met Christus gekruisig. Ek het nog eens met die boodskap uitgekom, ek denk nog van daar sê, ek is met Christus gekruisig, ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my, en wat ek nou in die vlees leef, leef ek deur die geloof in die Seun van God, wat my lief gehad het, en homself in my oorgegee het. Daar is 'n geloof in die Seun van God, en is eindelijk die geloof van die Seun van God. Baie belangrik, dit is nie meer jou geloof nie, maar geloof in die Seun, en die geloof van die Seun. Dis nou Christus' geloof, en ons kan daarin wees. Sê gou vir my, 2 Korintiërs 5 vers 17 sê, omdat ek in Christus is. Is het korrek? Is ek mos 'n nuwe skepsel? Die ou dinge het verby gegaan. Alles het niet geword. Ek moet vanoggend vir jou sê, Rudy Roos is so pens en pootjies in Christus, ek is tot in sy geloof. So as iemand, as is 'n revelation, as iemand weer vir jou vra, wat is lig van die wêreldbediening se geloof, dan sê jy, my vriend, die geloof in Christus. Kijk wat sê Galasiërs 3 vers 2 nou. Nou wil ek hom 'n bietjie inkleer. Ek gaan my best probeer. Vers 2. Kom ons van vers 1 om die draad te kry. O Paulus is kwaad vir Galasiërs. Paulus sê, o onverstandige Galasiërs, wie het julle betower, wie het julle bewitch, om die waarheid nie gehoorsaam te wees nie. Julle voor wie se oë Jesus Christus afgeskilder is, as onder julle gekruisig. Luister mooi, dit alleen wil ek van julle weet. Het julle die Heilige Gees, die Gees ontvang uit die werke van die wet, of uit die prediking van die geloof? En dan sê vers 5 iets, hy wat julle dan die Gees verleen en kragte onder julle werk, doen dit uit die werke van die wet of uit die prediking van die geloof? Ek soek jou aandag. Hy praat hierso nie van die prediking van die woord nie. Hy praat hier van die prediking van die geloof. Kan ek die kerk maar skud? As jy by 'n plek aanbid en jy sit nie onder die prediking van die geloof, dit wat, mag ek het sê, as jy by 'n plek aanbid, en jy sit nie onder die prediking van die geloof, Christus in jou nie, dan is jy anti die teenoorgestelde. Nou raak het stil in die kerk. Ek is anti Toyota. Wat beteken dit? Nou as jy anti-Christus is, dan hou jy nie van Christus, die Seun van God, waar?
In Johannes 8:44 sê Jesus vir die Jode, vir die kerk wat geglo het, omdat my woord nie ingang vind nie, maak julle my dood. Ek het op kruis, ek het gesê, ek sê het weer, as jy by 'n plek aanbid en die woord van die geloof maak nie ingang in jou nie, is jy besig om die Christus in jou dood te maak. Dis die anti, jy aborteer die plan, die vervulling van die woord van God. Waarheid. Jammer vir dit. En nou sê Paulus, hoe het julle die gees ontvang? Deur die werke van die wet of deur die prediking van die geloof? En wat is die geloof? Dis nie die verskillende denominasies nie, dis 'n persoon. Wat is hy persoon? Christus in jou. Nou baie belangrik. Die dag toe jy jou hart vir die Here gee, die dag toe jy jou hart vir die Here gee, hoe het jy jou hart vir die Here gegee? Het jy jou hart vir die Here gegee deur die prediking van die geloof, of het jy jou hart vir die Here gegee deur die prediking van die woord, toe jy die goeie nuus hoor? Toe die woord, die goeie nuus uitgaan, en jy hoor hierdie goeie nuus, toe gee jy mos jou hart vir die Here, en God is so skerp, toe jy jou hart vir die Here gee deur die prediking van die woord, toe ontvang jy die prediking van die geloof automaties in jou hart. Toe jy hom aanneem. Twee verskillende dimensies, my vriend. Want daai geloof is nie jou eie geloof nie. Jy gaan nie wat kyk. Dis 'n geskenk van God. En almal wat vanmôre hier sit, het daai gawe ontvang, het daai geskenk ontvang. Maar hoekom ervaar ons dit nie? Hoekom sien ons dit nie? My volk gaan ten gronde, wees 'n gebrek aan kennis, want God moet hom openbaar maak. Want Paulus sê, ek deel die kerk 'n geheim nie. Die Christus is waar in jou. En die dag toe ek die woord van hierdie goeie nuus hoor, en toe ek hom aanneem, toe gebeur daar iets in my lewe. Ek het geskryf NB, die prediking of aanhoor van die geloof is die aanhoudende ontvang en voorsiening van die Heilige Gees. Wat beteken dit? Ek wil gou vir jou verduidelik. Toe ek hom aanneem, omdat ek die goeie nuus gehoor het, toe gebeur iets in my lewe. Wil jy weet hoekom? Romeine 10 vers 17 sê, kom ons bly soen toe, wys ek jou hoekom. Kyk wat sê Romeine 10 vers 17. Kyk wat sê Romeine 10 vers 17. Ek moet gou vir jou wys dat jy het verstaan. Romeine 10 vers 17 sê die geloof, sê bietjie die geloof. Ek soek jou aandag. Vir jare het ons geglo, Rudy, as jy wil meer geloof hê om God te vertrou vir hy Audi. Rudy, as jy meer geloof nodig het om God te vertrou vir hy miljoen rand. Rudy, daai geloof wat jy nodig het om die water te loop, daai geloof kom deur die gehoor, en die gehoor deur die woord, verkeerd. Die geloof is die geloof van Christus in jou. En die geloof kom vers 17 deur die gehoor, en die gehoor deur die woord. Dis hoekom my vriend, ons gaan na kampe toe. Dan hoor ons 'n woord, dan gee ons harte vir die Here. En dan vir die volgende week, halleluja, en twee weke daarna is jy weg, hulle kry jou nie, jy teruggeval, wil jy weet hoekom? Toe jy by die kamp was, het jy jou hart vir die Here gegee, deur die prediking van die woord, maar toe jy teruggaan, toe sit jy nie meer onder die woord evangelie van die geloof nie, so dat die gawe, die geskenk, Christus in jou kan beginne manifesteer, want die geloof in Christus en die geloof van Christus kom nou deur die gehoor, en die gehoor deur die woord, goeie nuus evangelie. Dis hoekom hulle terugval. Dis hoekom, toe jy in die bediening kom, en gee nie om wie jy was nie, en jy onder die woord sit, toe verander jou lewe, en toe begin jy anderster dink, jy begin kansen vat in die geloof, want jy begin nie meer in jou eie geloof beweeg nie, jy begin beweeg in die geloof van Christus in jou, en dit kom deur die woord. Ja!
totdat ons allemaal gaan kom tot eenheid van die geloof, die persoon, die volle grootte Christus. Het ons dit. Dus hoe het belangrijk is, jij moet onder die woord sit. Wat er woord? Goeie nuus, evangelie, woord. Want die geloof, hierdie Christus, hierdie persoon in jou, word al hoe meer geopenbaar, geopenbaar in sy geloof. En die geloof kom deur die gehoor, en die gehoor deur die woord. Dus hoekom Jesus sê, my woord is gees, en my woord is lewe. Nou, baie belangrijk, kijk gauw wat sê Galasiërs 3, vers 2. Ek wil gauw vir jou wys. Galasiërs 3 vers 2 sê Paulus, dit alleen wil ek van julle weet, het julle die gees ontvang uit die werke van die wet, of uit die preking van die geloof? Het ontvang verlede tyd, kom ek help jou, toe jy hom aanneem, toe jy glo, toe ontvang jy die gees in jou. Maar as jy gaan verder lees, kyk gou wat sê vers 5, vers 5 sê weer, hy wat julle dan die gees verleen en kragte onder julle werk, doen dit uit die werke van die wet, of uit die preking van die geloof? Kom ek verduidelik, toe kom aanneem, toe ek glo, toe ontvang die Heilige Gees, toe word ek gedoop, toe word ek geplaas in die lichaam, hy die hoof, ek die lichaam. Maar vers 5 praat van die toekomst ene, iemand bly kom, dit beteken, elke keer as jy onder die woord sit, elke keer as jy is, jy het reeds die gees ontvang, maar elke keer as jy sit, en die woord van geloof gaan uit, en die geloof in jou word meer, beteken dit, ontvang jy die gees, wat beteken, God salf jou. En God salf jou, en God salf jou, en God salf jou, en die volheid, en die geloof van Christus in jou, word al hoe sterker, tot ons allemaal gaan kom, tot eenheid van die geloof. Kan ek radikaal wees? Toe jy op die kamp was, het jou hart vir die Here gegee, toe ontvang jy die gees, maar jy is nie by een plek van hierdie woord nie. Dit beteken, jy is kind van God, maar jy sal eendag ter ruste gelaat word, en jy gaan hemel toe, want my vriend, hierdie woord sê, die regverdige sal nou lewe uit die geloof. Iets anders in hierdie bediening. As jy wil ewig lewe, as jy wil onverganklikheid vat, as jy hierdie goed wil vat, as jy die Christus wil manifesteer, hey, Johannes 12:34 sê, die Christus bly, dan sal jy moet besef, waarmee ons bezig is in die bediening, en toelaat, dat die woord, die geloof, wie en wat Christus in jou, so manifesteer, en manifesteer, want die gelovige, die rechtvaardige, sal nou uit die geloof, beginne lewe, tot in ewigheid. Want die hoop van die heerlijkheid, Christus in jou, het God gesweer in waarheid, God kan nie lieg nie, dit sal die aarde val, ek en jy is die vervulling daarvan. Jehoe! So met ander woorde, toe ek ja sê, dier die woord sy goeie nuus, toe ontvang die gees, en nou sit ek onder die woord, en die woord maak my geloof in Christus, en die geloof van Christus, net meer, en meer, het bly, dit beteken, ek bly word gesalf, bly word gesalf, sê gou vir my, wie kan eerlik wees, jy het mismoedig ingestap, en so na die diens, voel jy ander mens, wat het gebeur, die woord van die geloof, is besig om jou te salf, met die Heilige Geeskrag. Dus hoe kom Paulus sê, ons had ander dag preek, dus hoe kom Paulus sê, ons is verseel. Kan ek radikaal wees, lig van die wereldbediening. Toe Jesus op die kruis gehang het, Jesus was ook verseel. Toe Jesus op die kruis hang, toe kon niemand Jesus doodmaak. Die woord sê, Jesus moes self sê, ek gee my gees, ek gee nou my verseeling, terug aan God die Vader, toe sterf hy, lig van die wereldbediening, as jy vanochtend verstaan wat ek vir jou sê, beteken dit, ek en jy staan in een salwing, dier een levende God, ons is verseel, dat net ek en jy, mag en dood, in die lewe, in die mag van jou tong is, dat jy die vermoë het, om jou gees, jou verseeling, te behou, of op te gee, want die regverdige, sal dier die geloof, lewe.
Verstaan julle hoekom ek my kan gedra nie? Gevra vir God, hy het my gesalf met so salwing. Sê ek lewe. En die doodse? Dis wat Spreuke 18:21 bedoel. Dood en lewe lê in die mag van jou eie tong. Met ander woorde, ek het die vermoë om te kies. En toe ek lewe kies, sal ek as regverdige deur hierdie geloof lewe. Want ek sit onder die woord en ek kan dit help nie. Ek word gesalf deur God. Ek word gesalf deur God. Hulle hou nie van my nie. Ek is nie gewaarie nie. God like my. Dis ek wil uitdaag hier, so Martha vergewe my. Martha is nog lief vir my. Toe ek in Christus Jesus glo, toe ontvang ek eenmalige Heilige Gees. Ek word gedoop in die liggaam en gesalf as Christus die hoof van die liggaam. Maar met die prediking en aanhoor van die geloof is daar gedurende toevloei, 'n salwing van die Heilige Gees, 'n salwing en die geloof Christus in my word al hoe sigbaarder, want dis Rudy leef nie meer nie, maar Christus begin al hoe meer die geloof van Christus, Rudy in die geloof van Christus begin al hoe meer in en deur Rudy lewe en lewe. En ek mag het vir jou sê, God se woord is waaragtig. God se woord is alles. In het begin van die jaar het die Here vir my gesê, stop berading. Stop hierdie nonsens van jou sondes bely. Vat die woord dat ek jou salf en salf en salf en dat juk en laste van jou skouers afgly en jy sal verbaas wees hoe jou lewe verander. Jy sal verbaas wees hoe jy meer en meer sterf en Christus in en deur jou verheerlik word. Sorry ek opgewonde raak. Ek vertel iets van myself. Ja, sê ek kan ek moet stil staan hier. Wat het gemaak dat ek aan Jesus Christus begin glo het? Nie toe ek geloof kry nie, maar toe ek die woord van goeie nuus hoor. En toe ek die woord hoor, toe word die geloof as 'n geskenk van God in my gebore. Wat is hierdie geloof wat ons deur die hoor van die woord ontvang het? Hierdie geloof is die Gees, want het julle die Gees ontvang uit die werke van die wet of uit die prediking van die geloof? Het ons dit? En hierdie Gees is eintlik die woord. Wanneer die woord gepreek word en dit ons binnendring, word die Gees, en die Gees is die geloof. Hierdie geloof is net onsself nie, dis 'n geskenk van God. Daarom Efesiërs 2, kom ek wys gou vir jou. Kom ek wys gou vir jou. Mag het val. Kyk wat sê Efesiërs 2. Weet jy wat die Here het vir my gesê in die begin van die jaar? Ons gaan begin 'n goed preek, wat die immortality die manne nie gaan verstaan nie. Kyk wat sê Efesiërs 2 vers 8. Vers 8 sê, want uit genade is julle gered deur die geloof. En dit nie uit julle self nie. Dis 'n gawe van God. Kom ek verduidelik vir jou so. As ek vir Melvin 'n splinternuwe Audi koop, en ek sê vir Melvin, Melvin, hier is die sleutels, en Melvin weet, hy die sleutels in sy sak, en die Audi staan onder die afdak, maar Melvin ry nog taxi. Dis waar die meeste Christene lewe. Wat doen ons elke Sondag? Elke Sondag as Melvin hier toe kom, word hy gediens. Woord van geloof, salwing. Dit begin om al hoe meer toe rus. Al hoe meer begin hy agterkom. By jette as ek hy Audi se sleutel vat en ek druk hom in daai gaatjie en ek draai hom, kan ek maar vir die taxi sê, hou verby. Wat doen ons in die bediening? Ons begin al hoe meer in die bediening onder die woord van geloof jou toerus, dat al hoe meer Vader laat u wil geskied, Vader laat u koninkryk kom, Vader soos dit in die hemel is, ook op die aarde, onder hierdie woord begin die manifestasie van wie en wat God is, die domein van God, die teenwoordigheid van God, al hoe meer na elke Sondag, na elke woord van geloof, na elke prediking, al hoe meer sigbaar en sigbaar en sigbaar word in jou lewe. En God sê, dit het niks met jou te doen nie, dis 'n geskenk van my aan jou. Ontvang het. Kijk wat sê Hebreërs 12 vers 2. Weet julle wat? Ek moet dit vir jou sê. En ek sit hier aan die mense. Hierdie evangelie maak jou gevaarlik. Yes. Nou dag was 'n pastoor by my. 'n Pastoor sê vir my, jy dra gevaarlike salwing. Ek dra nie gevaarlike salwing nie. Weet julle hoekom? Hebreërs 4 vers 12 sê, die woord
is skerper en krachtiger als een tweesnijder snwaard, wat snij tussen ziel en geest, tussen vlees en lichaam. En wat is ziel en geest? Dit betekent niet jouw geest en ziel. Dit betekent hierdie woord snij tussen Rudy en Christus, zodat Christus geopenbaar kan worden. Dat is wat het betekent. Sê weer samen met mij. Dus Hebreërs 12 vers 2, die oog gevestig op Jezus, die leidsman en voleinder van die geloof. Ook koek, ek soek jou aandag. Christus in jou is die voleinder en die leidsman van die geloof. Wat betekent dit? Dit betekent als je vanochtend dit verstaan, maar Veronica, hallo. Dit betekent als je dit verstaan, dat sal jy regverdige deur die geloof leef. Dit betekent wanneer situaties op jou pad kom, wanneer problemen kom, wanneer ziekte kom, is het jouw geloof of is het nou Christus' geloof? Is jij die voleinder van die geloof, of is hij die voleinder van die geloof? Hij verwacht van jou en van mij om het te gloeien. En hij verwacht van jou en van mij om te zitten onder die prediking van die geloof. Woord. Nou, daarom is het zo belangrijk. Ons kan die woord niet schrijven van die geest niet. En ons kan die geest niet schrijven van die geloof niet. En ons kan die geloof niet schrijven van Christus niet. Al vier is eindelijk een. Ik wil verduidelik. Toe ek die waarheid, die woord van die goeie nuus hoor, toe kom aanneem, toe ontvang ek in my die geloof van Christus. Die geloof van Christus in my manifesteer as die Heilige Gees, want dit wil ek van julle weet. Het julle die Gees ontvang deur die werke van die wet of deur die prediking van die geloof? En die Gees in my is eintlik 'n manifestasie van wie en wat Christus. Of is hier vier verschillende goed in jou? Sê een. Het julle gehoor? So as jy sê, Rudy, ek wil hê die Heilige Gees moet 'n bietjie meer manifesteer. As jy sê, Rudy, ek wil hê Christus in my moet bietjie meer verheerlik word en sigbaar word. Weet jy hoe doen jy dit? Dis maklik. Sit onder die woord van die geloof. Dis hoekom Jesus gesê het, my woord is gees en lewe. En dis hoekom Johannes 8 vers 51 sê, Jesus se woorde, voorwaar, ek sê vir julle, as julle my woord bewaar, sal julle die dood in der ewigheid nie sien nie. En wat, hoe werk dit? Toe ek die woord hoor, toe ontvang ek sy geloof, gesalf Heilige Gees, gemanifesteer Christus, en die regverdige sal deur die geloof lewe en lewe en lewe, en jy sal die dood in die ewigheid nie sien nie. Godse woorde. Dankie Jesus. Kom sluit af. Kolossense 3 vers 16. Ek sê van mense altyd, as jy probleme het, hardloop reguit. Hoe hardloop ek na God toe? Kolossense 3 vers 16. Hoor wat sê vers 16. Kolossense 3 vers 16 sê, laat die woord van Christus ryklik in julle woon, in alle wysheid. Watter woord? Die woord van Christus. Wat is die woord van Christus? Die prediking van die geloof. Kan ek radikaal wees? Hulle sê die einde is nabij. Die koms is nabij. Efesiërs 4 sê, totdat allemaal gekom het, tot eenheid van die geloof, tot een volwassen man. My vriend, die kerk, is die vrek lankie, die kerk is vrek ver. Van dit af. Het ons gehoor, lig van die wereldbediening, kom ons gee God een lekker lofoffer. Ek som dit so op. Elke keer as ek hierdie woord van hierdie goeie nuus hoor, is dit in my geloof. Hierdie geloof is 'n manifestasie, Heilige Gees, en ek word gesalf. En die uiteinde, 'n volwassenheid, 'n verheerliking, Christus. Alles een. In Johannes 17 sê, Vader, ek bid dat ons een sal wees, soos wat ek in U is, en U in my is, dat ons in hulle is, en hulle in ons, een. Hoe kom ek daar? Bly onder die woord van die geloof. Amen. Gee die Here nog een lofoffer.